Woensdag 2 Augustus 2023 Daar seker min dinge wat so irriterend is as Christene of gelowiges as hulle nagemaakte blydskap het om daardeur te probeer wys hoe sterk hulle geloof en hoe oulik en sterk hulle is. Hulle het die idee dat 'n mens altyd moet lag en prettig wees. Altyd borrelend en stralend, maak nie saak wat die seisoen van die lewe is nie. Dit is natuurlik moontlik, maar dan moet jy die omstandighede waarin jy soms is onderdruk en ontken en dit maak weer probleme op sy eie. Die vreugde van lewe word nie in kunstmatige glimlagte gevind nie. Maar om in alle omstandighede so een met Jesus te wees, so seker te wees hy is met jou, dat hy jou emosies en gevoelens bepaal. Dit beteken natuurlik nie jy word 'n patetiese mens nie. As ons in die lig loop, het ons nie rede om bejammeringswaardig te wees nie maar dis nooit 'n aangeplakte vorm van vreugde en krag nie nee dit is die egte geloof dat god met my mag en kan doen wat hom behaag sodat my lewe ten goede gevorm en gebou word ons noem dit genade van god soos jesus kan ons sê my vader as hierdie lydensbeker nie by my kan verbygaan sonder dat ek dit drink nie laat u wel geskied Matteus 26:42 En Vader, wys vir hom hy moet aangaan om die beker te drink, maar hy vind die genade by Vader om aan te gaan en sê dan: Die uur het gekom, die seun van die mens word in die hande van die sondaars oorgegee. Enkele verse later Matteus 26:45 As Vader dit aan sy enigste seun gedoen het dan kan Paulus nadat hy gebid het dat die doring by hom moet verbygaan ook sê en hoor by God my genade is vir jou genoeg my krag kom juis tot volle werking wanneer jy swak is daarom sal ek baie liewer oor my swakhede roem sodat die krag van Christus my beskudding kan wees daarom is ek bly oor swakhede beledigings ontbeerings vervolging en moeilikhede ter wille van Christus want as ek swak is is ek sterk in 2 Korintiërs 12:8-10 God se genade het Paulus krag gegee om ook in moeilike tye te roem op die swakhede en daarom ook 'n vorm van vreugde daaroor te hê Dink jy nog dat Christene hulle self moet forceer om te alle tye bly te lyk Nee vra vir God genade om in alle omstandighede vandag opreg te wees maar tog krag te vind daarin dat jy kind van God is vreugde te vind al lyk die pret en plesier anderster as hierdie wêreld maar hy is ons krag en hy sal ons deurvat en ook dit is 'n vorm van blydskap en vreugde wat die wêreld nooit kan hê nie dis eerlik maar dis ook sterk Jesus gee my genade om in en deur die hele lewe met eerlikheid te leef Daarom wil ek ook in teenspoed 'n stukkie vreugde vind omdat ek ook daar ter wille van u kan leef en u dit gebruik om my te vorm en te bou tot 'n mooier mens. Amen.